Ek draai die sleutel verkeerd om, soos ons sê, om hom warm te maak. Hierdie bakkie was nou my opa se bakkie gewees, so hy het nou maar somewhere along the line, het hy nou maar by my uitgekom. En die ander, omdat ek nou groot geraak het, basis met hierdie bakkie, het ek my so liefde vir die KB20's. Dit is 79 model, so dit maak om ons nou, sê maar 43 jaar oud. Hy is hem nou te mooi en te fancy, draai sy sleutel ook verkeerd om. Hy wil nie werk, seker maar so iets. Ek heb nou eerst die bakkie leer, toen had ek sy my bakkie. Ja, dis wat ek nou waar sit, jongen. Daar is.